Volgende gaan ons kyk na 'n verdere voorbeeld van 'n positiewe diferensiasie en meer 'n toepassingsvraag en dit waarskynlik wat jy in dit soort eksamen sal kry. So kom ons kyk na 'n sirkelformule. So hulle sê ons het 'n punt 2 en 6 wat op 'n sirkel is. Kom ons gee 'n sirkelformule. So ons het 'n punt wat lê op hierdie spesifieke funksie. Goed, daar is hy. Nou vra hulle vir jou, bepaal die vergelyking, so die vergelyking, van die raaklyn by B. Goed, so as ons die raaklyn by B wil werk, weet ons dat ons die helling moet kry by daai spesifieke punt van die funksie. En ons weet dat die helling van 'n funksie is natuurlik die afgeleide van die funksie. So wat ons gaan doen is, ons gaan sê, kom ons kry die afgeleide van die funksie. So ons differensieer die funksie. X kwadraat plus y kwadraat plus 2x minus 4y is gelyk aan 20. Goed, so kom ons doen hom gou. Kom ek gee vir julle gou 'n oomblik en dan differensieer julle die enige. Ek stel voor, stop die video en doen hierdie som en dan sal ons verder gaan. Goed, so kom ons kyk. X kwadraat, se afgeleide is 2x. Plus 2, ag plus y kwadraat is natuurlik plus 2y, maar y is 'n funksie maal, so ons moet maal se afgeleide. 2x se afgeleide is 2, minus 4y is minus 4, skiet, daar is baie lelike y, minus 4, maal ons maal met sy afgeleide en dis gelyk aan 0. So weer eens, hierdie twee funksies het die y se afgeleide in. So ons haal van daai twee funksies 'n gemeenskaplike y se afgeleide uit en dan bly daar oor 2y en minus 4. En ons vat die res oor na die ander kant. OK. En wat doen ons dan? Ons deel met die kant. Ons kry y se afgeleide is gelyk aan minus 2x minus 2. So wat deel met die term wat ons in hakies het hierso. 2y minus 4. So jy kan dit vereenvoudig, maar ons gaan dit nou net so los. Want ons wil nou nie onnodiglik foute maak met ons vereenvoudiging. Ons kon dit vereenvoudig het en twee gemeenskaplik uithaal. Dan kry ons minus x minus 1 oor 2 minus y minus 2 en dan kan ons natuurlik minus uit gemeenskaplik uithaal. Ons kan sê is 1 x plus 1 en dan draai daai om 2 minus y. Maar ons kan net sowel hierdie ook gebruik. So ons hoef nie te vereenvoudig. So nou weet ons wil die raaklyn uitwerk en ons weet dat die helling by daai punt moet ons dan uitwerk. So wat ons eintlik wil doen is, ons wil die punt 2 en 6 wat die x en y waarde het in vervang in ons formule. Dan kry ons minus 2 maal x minus 2 en plus 2 maal met 6 minus 4. Dan kry ons minus 4 minus 2 en ons kry 12 minus 4. So dan kry ons minus 6 oor 8 en nou is dit baie maklik om dit te vereenvoudig, so dit sal wees minus 3 op 4. Nou het ons die y se afgeleide gekry en ons weet dit is die helling. So as ons nou die helling het, weet ons, as ons die helling het en ons het 'n punt, kan ons met die formule y minus y1 is gelyk aan m x minus x1, wat jy geleer het op skool, kan ons dan die vergelyking uitwerk van die raaklyn. So, ons weet dat die punt is 2 en 6, so dit is minus 6, m het ons uitgewerk as minus 3 op 4, en x het ons uitgewerk, weet ons is 2, so dit is x minus 2. En dan kan ons hierdie vereenvoudig, kry ons minus 3 op 4x, plus 3 op 2, ons vat die 6 oorkant daai kant toe, kry ons
minus 3 op 4 x. En as jy daai as 'n breek skryf, kry ons plus 15 oor 2. So jy 6 klaar oorgevat het daai kant. En daar is ons vergelyking van die raaklyn. So baie keer as hulle vra, bepaal die raaklyn of die lyn wat loodreg is op daai punt. En ons weet natuurlik as 'n lyn loodreg is, dan gaan die twee hellings wat ons kry die loodregte helling gaan dan of jy gelyk wees aan minus 1. So daai ouppies sal ons in okkultaat gebruik by die toepassing van hierdie somme. Goed, so kom ons doen 'n ander tipe van toepassing. Nou kan hulle vir jou sê, ons het 'n funksie en die funksie is xy plus y kwadraat is gelyk aan 3. En nou kan hulle vir jou vra, bepaal die dubbel afgeleide of die tweede afgeleide. Hulle kan dit ook skryf as tweede afgeleide, soos twee afgeleide tekentjies. Ons soek 'n punt waar x gelyk is aan 2 en waar y groter is as 0. Ok, so ons soek die dubbel afgeleide van hierdie funksie. Goed, julle sal oplet dat ons hierso nou net 'n x waarde gekry het. In die vorige som het ons 'n koördinaat gekry. So ons het nie 'n koördinaat nie. So ons weet dadelik dat x is gelyk aan 2, maar ons weet nie wat is y nie. So ons moet eers y bepaal. So ons het die formule hierso wat hulle vir ons gegee het. Ons weet dat x is gelyk aan 2. So ons weet dat ons kan 2 by x in vervang. So as ons hierso sê maar hierdie is vergelyking 1 en ons vervang x gelyk aan 2 in vergelyking 1 in, dan kry ons 2y plus y kwadraat is gelyk aan 3. En hierdie lyk vir ons baie soos 'n 3 term wat ons kan faktoriseer. So hierdie sal wees y plus 3 y minus 1. Goed, so y is gelyk aan minus 3 of y is gelyk aan 1. So hy gaan met twee punte gaan ons daai spesifieke punt kry, omdat daar natuurlik 'n sirkel is. En as ons hom teken by y gelyk aan 2 byvoorbeeld, gaan ons twee punte kry vir y. Maar ons het 'n voorwaarde, hulle sê y is groter as 0. So ons weet ons gaan hierdie ouetjie gebruik. So nou het ons 'n punt. Ons het 2 en 1. Nou kan ons aangaan en sê, okay, wat is die dubbel afgeleide by hierdie spesifieke punt? So kom ons kyk nou eers na die, ons differensieer ons eerste funksie. So ons differensieer 1. So hierdie is ons funksie. Dan kry ons eers die eerste afgeleide. Ok, so kom ons kry die afgeleide van die som. So hierdie is natuurlik weer die produkreël, want dit is twee funksies wat langs mekaar is. So afgeleide van die eerste funksie maal met die tweede funksie plus x maal die afgeleide van y wat dan net y se afgeleide is. Plus 2 y kwadraat. Plus y kwadraat is plus 2y tot die mag 1, maar ons moet maal met sy afgeleide en daar is gelyk aan 3, so 3 se afgeleide is natuurlik 0. Weerens kry ons hierdie ookie alleen aan die een kant, ons kry sommer gemeenskaplike faktor uit daai twee terme en dan bly ons met 2y oor en ons sê ons dit moet gelyk wees aan y minus y. En ons kan dan natuurlik deel met ons funksie. En ons kry dan dit. So dit is ons eerste afgeleide. So ons het nou die tweede afgeleide. So ons moet nou hierdie funksie, kom ons sê die funksie 2, ons moet hom ook nou differensieer. OK, so kom ons differensieer hierdie ook. Som differensieer kry ons y se afgeleide is sy dubbel afgeleide. So ons kry net die afgeleide van y en dit is sy dubbel afgeleide. Nou hierso kry ons die kosiëntreël. Die kosiëntreël sê kry die afgeleide van die eerste funksie wat net minus 1 sou gewees het, maar dis 'n funksie so dis minus 1 se afgeleide. Maal met die tweede funksie minus y so dit word plus
x plus 2y se afgeleide. So x afgeleide is 1 en plus 2 is 2y se afgeleide. En ons moet dit deel deur x plus 2y kwadraat. So op hierdie stadium wil ons na die dubbele afgeleide by daai spesifieke punt 2 en 1 uitwerk. So ons kan x en y kan ons invervang met die waardes, maar ons kan sien ons het hier so 'n y se afgeleide wat ons ook moet invervang. So ons kan nie, ons het nie 'n waarde vir dit nie, maar ons het die formule al vir y se afgeleide. So ons weet hy gaan by daai punt weer wees. So ons kan die afgeleide of die helling kry van hierdie funksie by daai spesifieke punt, want dit is eintlik wat ons hier nodig het. So ons vat y se afgeleide en ons vervang die punt 2 en 1 daarin. So jy kan dit ook so skryf. So dan kry ons hierdie funksie en ons moet hom met 2 en 1 invervang. So minus 1 bo onderlyn gaan wees 2 plus 2 maal 1 wat 1 is. En dit gee vir ons 2 maal 2 wat 2 is, so dit gee vir ons minus 'n kwart. So nou het ons die afgeleide by daai spesifieke punt uitgewerk, dit is minus 'n kwart. So ons weet dit gaan wees minus 'n kwart. So ons het die afgeleide, ons het x en y, nou kan ons dit hierin vervang. So die antwoord gaan wees minus, minus 'n kwart, x vervang ons met 2, y vervang ons met 1, en ons het dan die y daar so wat 1 is, en ons het daar so y se afgeleide wat 'n kwart is. En ons deel dit deur x, 2 is, plus 2 maal 1 kwadraat. En ons kan hierdie dan verder vereenvoudig. So ons kry hier so minus 'n kwart, ons kry 4 plus 3 kwart, deel weer 4 kwadraat wat ons 16 gaan wees. As ons hierdie vereenvoudig, dan gaan ons kry y se dubbel afgeleide gaan gelyk wees aan minus 3 op 32. Net vinnig oor die notasie, as jy 'n punt met x en y waarde in vervang, dan hoe jy kan skryf, jy kan skryf y se afgeleide en ons vervang die punt 2 en 1 daarin. Baie mense skryf dit net so 2 en 1 met 'n klein outjie daaronder dan, as jy dit daarin vervang. Baie mense skryf glad nie daar x en y, hulle sal net sê y se afgeleide en dan vervang hulle net die waarde ook in. So al drie van daai metodes is aanvaardbaar. Goed. So nou is julle gereed om met oefening 8 te begin. So julle kan sien daar is heel wat toepassings van oefening 8 wat julle dan kan doen. So julle kan gerus die video hier so stop en dan hierdie deel sal dan ook deel wees van die huiswerk vir die week.